hartelijk welkom bij hierdie woordbedenking uit Verlind gemeente. Baie keer kom ek en jy in 'n krisis oomblik en ons het baie indringende vraag wat ons vraag aan God. Die levensvraag van hoekom en waarom wat baie van ons net eenvoudig nie antwoord op het nie. En baie keer as die trane rol is hierdie vraag baie intens aan God gerig. Inteendeel, ek en jy plaas hom dan ook baie keer vir God in die beskuldigingsbank. Ons hou hom verantwoordelik vir ons omstandighede en dalk dit wat met ons gebeur het. Die hoekoms en waaroms word verander na, waar was jy God? Waarom het jy toegelaat? En nou is die groot vraag, mag ek en jy hierdie vraag kom vra? En baie keer voel ons skuldig as ons hierdie vraag vra. En hier is die goeie nuus van die woord van die Here. Ek mag hierdie vraag vra. Inteendeel, God laat my toe en moedig my aan in sy woord om juist hierdie vraag aan hom te kom rig. In Psalm 13 lees ons in die 6 verse van daardie Psalm nie minder nie as 4 indringende vrae wat hierdie psalmdigter aan God kom vra. Job is 'n man wat baie vrae gevra het. Inteendeel God het ook aan hom nie minder nie as 157 vrae kom vra. As jy hierdie vrae vra oor God en oor die lewe, moet ek en jy egter weet, met wie het ons te doen? Wie is hierdie God, aan wie ek hierdie vraag kom rig? Want as ons ook by hierdie oomblik kom stilstaan en God wil probeer definieer met traan in ons oë, sodat hy in my woordeskat kan inpas, dan is ons op lewensgevaarlike gronde. Inteendeel, dan word God vir my een afgod en is hy nie meer die God in my lewe nie. Ek en jy sal moet leer ontdek soos 'n Job van ouds in hierdie oomblikke van krisis. Toe kom sê in Job 42 vers 5, ek het nog net altyd gehoor met my eie ore wie hy is. Maar nou het ek met my eie oë gesien wie hy werklik is. Want hy sien, God is groter as net bloot in antwoord. Inteendeel, God is groter as die seerste seer van my lewe. Hy is God. Hy is in beheer. Hy ken jou. Hy deurgrond jou. Daarom vra jou vra aan hom. Maar weet ook, hy is groter as bloot maar net ons eie antwoord. En mag hierdie God jou daarom kom seën en mag hy sy aangesig oor jou laat skyn. En mag hy ook vir jou sy vrede kom skenk. Tot ons weer ontmoet op hierdie platform. Mooi bly. Totsiens.